Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Dit is vandag Maandag 10 Maart 2025. Ons is in lydingstyd, dis die 40 dae voor Paasnaweek, wanneer ons Jesus se groot versoeningsoffer vir ons herdenk. Ek wil in die week saam met jou stilstaan by die tema van gestrooptheid. As ons dink aan Jesus se kruisiging, besef ons, hy was gestroop van alles. Sy menswaardigheid, sy godheid, sy klere, sy onskuld. Gestrooptheid kan op verskillende maniere sigbaar word in ons lewe. Mag dit vir jou 'n geseënde week wees, as ons dit oordink. Vandag se teks is Genesis 37 vers 23 en 24. En toe Josef by sy broers kom, trek hulle Josef se rok uit, die rok met die lang moue wat hy aangehad het, en hulle het hom in die put gegooi, maar die put was leeg. Daar was geen water in nie. Die tema waarby ons vandag wil stilstaan is gestroop van jou kleed. Van al sy seuns was Israel die liefste vir Josef, die seun wat in sy ouderdom gebore is. En daarom het hy vir Josef lang klere met moue gemaak. Toe Josef se broers sien dat hulle pa vir Josef liewer het as vir enige van hulle, het hulle afkeer in Josef gekry, en hulle het niks goed oor hom gesê nie. Josef het skaars by sy broers aangekom, of hulle trek sy klere uit, die lang klere met die moue wat hy aangehad het, en vat hom en gooi hom in die put. Die koninklike jas wat sy pa hom gegee het, om hom te onderskei, om sy liefde vir sy seun te bevestig, word ironies genoeg gestroop van sy ly, word geskeur en bevlek met bloed, word 'n vals bewysstuk, word die draer van die ergste, slegste nuus wat sy pa Jakob nog gehoor het. Sy seun is dood. Maar eintlik is Josef op pad na Egipte toe, waar 'n nuwe lewe as 'n slaaf wag. Jy kan sê dat Josef saam met sy kleed gestroop is van alles. Hy's gestroop van sy bevoorregte status, gestroop van sy sekuriteit, van sy pa se liefde, gestroop van alles wat tot dusver vir hom saak gemaak het. Die bodem het inderdaad totaal uit Josef se lewe uitgeval. Dalk het die lewe jou ook al onregverdig behandel. Dalk is jy ook al sleg gestroop van jou menswaardigheid deur mense se toedoen. Waarvan is jy al gestroop wat jou as mens negatief benadeel het? Ek is seker daarvan ons almal is al deur so 'n ervaring of belewenis. Natuurlik is dit 'n onaangename tyd van ons lewe. Dis nie maklik nie en ons ervaar op verskeie terreine ongemak wanneer dit gebeur. Die wonder is egter dat die Here ook hierdie slegte gestroopte ervarings kan gebruik om ons te vernuwe of te laat groei. Soos Paulus sê, ons glo dat God alles ten goeie vir ons laat meewerk. Ons ken die verhaal verder van Josef. Sy verhaal het nie op hierdie hartseer gestroopte noot geëindig nie. Hy het later gesorg dat sy volk van hongersnood gered word. Dink bietjie vandag daaraan, hoe het God jou, hierdie seer onregverdige oomblik, in jou lewe tot seën gebruik? Kom ons bid saam. Here, wanneer ek gestroop word van my waardigheid en trots, is dit moeilik. Maar dankie dat U dit tot eer van U naam kan gebruik. Amen.